Die Eufraat rivier en die boek Openbaring, deel 118. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. So jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, spesifiek die twee sleutels tot die boek van Openbaring, of vasgevang in die Antichrist-systeem, of is dit Armageddon. Daai drie is al drie in en uit en deur eskatologiese eindtyd Bybelstudie boeke. Dan kan jy my skakel by my WhatsApp nommer 0722 367 of gaan na my webtuiste https://jaffashua.co.za. Dis soos dit hierbo wys vir u gerief, né? As dit dalk die heel eerste keer is dat u na die reeks gaan kyk, is verskriklik welkom, verskriklik. Gaan na deel 1 toe, u het reeds 117 uitsendings van 'n uur gemis. So gaan begin reg voor dat jy weet waaroor dit alles gaan. En onthou, ons kyk na die Eufraat rivier. Maar daar was verskriklike, so jaar en 'n half terug, 2 jaar terug, was daar verskriklike opskrifte oor die Eufraat rivier. En ons is nog steeds besig met die boek Openbaring. En dan ten laaste gaan ons kyk na die Eufraat rivier. Dis uiters belangrik as nuwe kykers dat u moet inteken, dis uiters belangrik, sodat jy die kennisgewings kan kry van al die ander boodskappe ook. Deel dit met ander, vir wie lief is, skryfblok en pen en 'n 33/53 Bybel uiters noodsaaklik. Ons vereenselwig ons nie noodwendig met enige van die volgende instansies nie, protestante kerke, Messiaanse kerke, Israel Visie kerke, Hebrew Roots, Sacred Name Movement, Jehovah's Getuies, Sewendag Adventiste, Katholieke kerke. Niemand nie. Ons behoort nie aan 'n kerk nie. Ons is deel van 'n wêreldwye Bybelstudie groep, soos wat Jaffa vir sy disippels gesê het, gaan verkondig die evangelie aan die ganse mens, want jy gaan bou kerke nie. Sê gaan van huis tot huis en breek brood. Brood van die lewe. So sou jy belangstel om meer te weet vanaand oor die name, kan jy met my kontak of selfs net op my webtuiste gaan kyk na die artikel waar daar lê wat is jou God se naam. Openbaring 21, ons is besig met Nuwe Jerusalem, Openbaring 21 vers 17 en verder aan. Nou sê ek, u sal onthou dat ek lank gelede reeds vir u volgens die woord van Jaffa verduidelik het dat vlees en bloed nie in die koninkryk van Jaffa kan ingaan nie, maar net gees. Of 'n geestelike of 'n verheerlikte liggaam. Hierdie vleis kan nie daar ingaan nie. Hoekom? Hy's gedetermineerd. Hy het wurms in. Wat? Ja. Die mediese het bewys dat tussen elke ou se oë is daar 2 slapende wurmpies. Waar dink jy kom die larwes vandaan? Wat? Dadelik die miete wat gaan vreet aan jou, die wurms. Hulle kom hier so vooruit. Al verskil is party ouens se begin vreet terwyl hulle nog lewe. Maar nou ja, dit lyk baie keer so as jy na hulle redenasies luister. Dis maar net so ter insig. Alright. Maar vlees en bloed kan nie in die hemel ingaan nie. En ons het al 'n paar keer gepraat oor die verheerlikte liggame, naamlik wat die woord gesê het, 1 Korinte 15:27 tot 58, en 'n oogwink kan 'n oomblik word as verander uit 'n verganklike en 'n verheerlikte liggaam. Jaffa tegemoet in die lig, en dis waarvoor ons as Jaffiste lewe. Dit bevestig net dat die Nuwe Jerusalem nie gewone mense met 'n vlees en bloed kan huisves nie, nooit in jou lewe nie. En luister na hier NHR predikers, nee, daar gaan vlees, ons gaan in die vlees lewe en ons gaan eet en ons gaan drink, want die Bybel sê daar in Openbaring 22, hy sê, en uit die troon van God kom 'n stroom van lewende waters, en die boom van die lewe is weeskant, en dit bring vrugte 24 maande, 12 maande 'n jaar, en dis tot genesing, die blare is tot genesing van die nasie. Shame. As jy daai kan lees en jy dink dit het te doen met vlees en bloed, jy kan nie die beeldspraak raak lees nie. Moet jy reg voor begin by Openbaring 1 en weer deur beweeg. Wanneer ons daar kom, gaan we 'n paar seatbelts kry en jouself vasmaak. Niks met mens te doen nie. Die beeldspraak wat daar is.
En dis wat die protestante kerke, die katholieke kerke en die charismatiese kerke in meer as 600 jaar tyd nooit vir ons geleer het nie. Net geestelike of verheerlikte mense gaan dit maak. En hy, dis die engel van Jaffa, het sy muur gemeet, dis Jerusalem, die stad se muur, 144 L, volgens 'n mensemate, wat die maat van 'n engel is. Nadat ons reeds die vorige versverwysing die berekening van hierdie nuwe Jerusalem gemaak het, verwys die engel van Jaffa weer dat die maat waarmee gemeet word, die maat van 'n mens is, as ook die maat van 'n engel, maat van 'n mens en 'n engel. Die lengte is 144 L, en nie vir my as vreeslik, die lengte is 144 L, en is vir my van vleeslike belang nie, dis vir my niks vreeslik belang nie, want dit is net eenvoudig 'n verwysing. Terwyl ons reeds volgens die woord van Jaffa in vers 16 die inhoud van die nuwe Jerusalem bepaal het, dis triljoene liters, want dit is in kubiek liters gemeet. Die boustof van die stad en die boustof van die muur was jaspis en die stad was suiwer goud soos suiwer glas. Nadat ons nou vers 18 gelees het, wil ek hê dat ons nou moet verduidelik, hoe kan 'n mens 'n muur van 1500 myl lank, 1000 bykans 1500 myl hoog, dis amper 3000 kilometer bou. En dan word daar nie stene gebruik nie, maar jaspis. Hy sê, kyk mooi wat sê hy so in vers 18. Hy sê, ek wil hê dat ons sal kyk, of kom ons lees vers 18 net. En die boustof van die muur was jaspis, en die stad was van suiwer goud soos silwer glas. Kan jy 'n jaspis muur bou van 3000 kilometer lank en 3000 kilometer hoog? Want jaspis is wat? Dit is 'n edelgesteente. Maak dit vir die sin? Dis beeldspraak. Nou is die vraag, wat beteken dit dan? Die rede dat die engel van Jaffa vir Johannes hierdie edelgesteentes, naamlik jaspis wys, is net beeldspraak om die heerlikheid van hierdie nuwe Jerusalem te beklemtoon. En die stad was suiwer goud, soos suiwer glas. Weens is dit beeldspraak net om die skoonheid van hierdie nuwe Jerusalem te verklaar. Vers 19. Hy sê, en die fondamente van die muur van die stad was versier met allerhande edelgesteentes. 3000 kilometer lank. Hoe breed moet daai fondasie wees, as hy dan 3000 kilometer hoë mure het? En dit is 1500 myl op en 1500 myl die kant toe, en 1500 myl die kant toe. Hoe breed moet daai fondasie wees? Maar jy sien, ons het nooit geleer om self te dink nie. Ons het altyd dat die pastoor en die predikant vir ons dink, en dan het hulle nie regtig veel gehad om oor te dink nie. Want hulle het nie die goed geleer op Bybelskool nie. Hulle was ook net gelos. Ek was daar, ek weet ek het deur dit gekom. En ek het die voorreg gehad om in een van die beste Bybelskole te leer, wat daar seker in Suid-Afrika ooit was. En die fondament van die muur van die stad was versier met allerhande edelgesteentes. Die eerste fondament was jaspis, die tweede safiere. So elke fondament het sy eie, want daar was 12 fondamente, het sy eie soort edelgesteente gehad. Die eerste fondament was jaspis, die tweede safiere, die derde kristodoon, die vierde smarag, die vyfde sarkonis, die sesde sardis, die sewende kristoliet, die 8ste beryl, die 9de topaas, die 10de kristopaas, die 11de hasint en die 12de ametis. Nou as ons nou vers 19-20 klaar gelees het, moet jy toch vir my verduidelik, hoe word 'n muur van 1500 myl, 3000 kilometer, 3000 kilometer lank en 3000 kilometer hoog, uit hierdie gebou, met hierdie edelgesteentes, as hulle fondament. Weens is belangrik om die beeldspraak hierin waar te neem, terwyl al die edelgesteentes gebruik word om steeds net die skoonheid,
verskoon my. Dit is 'n bietjie laat, maar ons het heerlike reën gehad in Pretoria. Dit het, soos die ou mense sê, it came down in buckets. Die aarde is nat hier om ons. En ek hoorde die reën het wyd geval, aan Jaffa al die eer. Ek is jammer so op die noodpunt af hierso, maar ons wil net as Jafiste aan Jaffa al die eer gee vir die reën. Ek wil bid, Vader Jaffa, stuur ook die reën by die plaasboere wat moet plant en regmaak. Seën die reën. Hierdie jaar bid ons die genade oor die plaasboere dat hulle rekordoeste sal hê in die naam Jahshua en laat daar afset kan wees vir hulle produkte. Bewerk iets in hierdie land dat daar 'n afset kan wees, want die boere word geblok, hulle kan nie hulle produkte bemark nie. Weens eens is dit belangrik om die beeldspraak in hierdie versgedeeltes waar te neem, terwyl al die edelgesteentes gebruik word, om net steeds die skoonheid van hierdie en die heerlikheid van hierdie nuwe Jerusalem te beskryf. Dis mos nou maklik, né? Hy sê vers 21, en die 12 poorte was 12 parels. En die 12 poorte was 12 parels. Elkeen van die poorte was uit 1 parel. Ja. En die straat van die stad was suiwer goud, soos deurskynende glas. Ons wees realisties. Sê vir my, dink jy werklik daar bestaan 12 parels wat 1500 myl lank is en 1500 myl hoog? Of kom ek sê, want hy's breed, hy's so lank as wat hy breed is, so die parelpoort kan, dink jy werklik, wat in werklikheid 3000 vierkante myl groot is? Die Bybel het net verklaar dat hierdie 12 parels elkeen uit 1 soliede parel bestaan het. Weens eens, wanneer ons nou hierdie volgende gedeelte van vers 21 lees, vind ons weet dat hierdie hele verwysing in vers 21 net die heerlikheid van die nuwe Jerusalem beskryf. En dat dit nooit moontlik is wat hierdie stad of om met 'n spesifieke boumateriaal te bou nie, want in Openbaring 21 vir ons genoem is nie. Dit is onmoontlik. Elkeen van hierdie verwysings is net beeldspraak om die heerlikheid van die nuwe Jerusalem mee te beskryf wat natuurlik volgens die woord van Jahwe net 'n geestelike stad is. Dis 'n geestelike stad. Dis nie 'n fisiese stad nie. Nee, die konings gaan die eer daar inbring en hulle gaan offers. Nee, my broer, jy weet nie waarvan jy praat nie. Die ouens het die eer in Jerusalem se in Jerusalem toe die tempel daar was gebring en so, maar Jaffa het so min behaag daarin gehad, hy het hom laat afbreek. 70 na Jahshua. Emperor Titus, keiser Titus, hom afgebreek tot op die grond. Vandag is die moslim se heiligdom daar gebou. So min gee Jaffa om vir 'n tempel. En wil almal 'n derde tempel hê. Ja. Die probleem het natuurlik ontstaan toe die Rooms-Katolieke Kerk reeds eeue gelede begin het om hierdie geestelike verwysing in die woord van Jahwe te vervleeslik. Deur stellings soos die nuwe Jerusalem sal op hierdie eindige aarde, hierdie heidaglike aarde van ons bestaan en dat gewone vleeslike mense daarin kom woon. Dis wat die Katolieke kom doen het. Hierdie onbybelse dogmatiek het baie maklik ingang by kerke en instansies gevind, deurdat die Rooms-Katolieke Kerk sulke geweldige groot kerke en kathedrale gebou het. Was dit dan ook vir hulle maklik om maar net op hierdie trant van die moeder van alle kerke, naamlik die Rooms-Katolieke Kerk, voor te bou. Omdat hierdie geestelike okkult nie geestelik is nie, maar geweldig materialisties ingestel is, was hierdie gedeelte van haar dogmatiek en doktrine dan ook maklik aanvaarbaar vir meeste Christelike kerke, charismatiese kerke en natuurlik ook die protestante kerke in 2025 vandag. En dit het ook die algemene sienswyse en die norme in meeste van ons protestante kerke geword. Dit is so geweldig moeilik wanneer mense soos myself dan kom om die geopenbaarde woord van Jahwe vir hierdie oningeligte mense om te bring. Elke ding is verseker. Niemand wie hierdie spesifieke studie gedoen het, sal ooit vir Jahwe sê
ek het nie geweet nie. Hoekom? Want Jahwe weet alles. Hoekom het hy my in hierdie stoel gesit? Hoekom het hy my deur 58 jaar se eskatologie navorsing en studies gevat? Hoekom het hy my 23 boeke laat skryf? En ek praat van dik boeke. Ek praat nie van traktaatjies nie. Die ouens skryf ons boekies dan sê so plat soos 'n klein komiek en dan het hy 20 bladsye of 30 bladsytjies, so 'n klein ding en noem dit 'n boek. Ek praat van boeke met bibliografies en nie storieetjies wat hulle uitdink soos rooikappie stories nie. Jahwe weet alles. Hy sê in vers 22, en 'n tempel het ek Johannes nie daarin gesien nie. 'n Tempel, mooi luister, en 'n tempel het ek dus Johannes nie daarin gesien nie. In hierdie nuwe Jerusalem het hy nie 'n tempel gesien nie. Want Jahwe Almagtig is sy tempel en die lam. Luister wat hy sê. Is dit nie eienaardig dat in hierdie nuwe Jerusalem nie 'n aanbiddingsplek, naamlik 'n tempel is nie? Nou wil ek sê, wat is die doel om so 'n stad te hê? Jy moet my verskoon, dis bietjie koel in die ateljee. En dit is moeilik, dit is al 'n bietjie laat, so. Dit is wel somer, maar die winter het ons skielik oorweldig hierso. Maar ons doen wat ons uit ons hart uit wil doen, né? Hy sê, dit is eienaardig dat daar nie 'n aanbiddingsplek, naamlik 'n tempel is nie. Die volk van Israel het nog nooit bestaan sonder een of ander vorm van 'n tempel of 'n plek waar die hoëpriester vir hulle kan offer nie. Nou hulle het vir 2000 jaar nou bestaan, van 70 na Jahwe tot nou 1948 wat hulle teruggekom het na Jerusalem toe, Israel toe, en hulle onafhanklike staat geword het, soos bykans 2000 jaar wat hulle dan nie 'n tempel gehad het nie. En dis hoekom hulle daar baie min oorspronklike Israeliete is. Ek trek 'n lyn tussen Israeliete en Jode. Die Israeliete is die oorspronklike Israeliete soos Moses en Aaron en die geslagte naam. Die Jode het hoofsaaklik ontstaan na 70 na Jahwe. Nou wat se ding is 'n Jood? Hy's verbaster. Dis 'n Israeliet wat hom met die Europeërs verbaster het. En daarom praat hy dan van die 70 stamme, van die 10 stamme wat uit Israel uit weggetrek het en hulle het Jode geword. 10 van Jakob se seuns is weggetrek. Hulle het Joodse stamme geword. Hulle het die heidense stam uitgeword. Dis waar ons uitgekom het. Maar wanneer ek na die regte Jode kyk, dan sien ek van die ouens wat uitgevoer is uit Israel uit, deur die Romeinse Ryk, na die oorname en die afbranding van die tempel 70 na Jahwe. Terwille van oorlewing het hulle onder die Saars ingetrou en onder die Duitsers en onder die Europeërs en om hulle identiteit weg te steek. En oor 2000 jaar het dit so verbaster dat daar totaal ander Joodse volk ontstaan het. En daarom hoor jy baie min dat die ouens praat vandag in Israel van hulle is Israeliete. Hulle praat van die Jode. Want dit is so skoon 'n ander geslag, dit is skoon 'n ander nasie wat terugkom, is dieselfde nasie nie. Daar's amper geen ortodokse Israeliete nie. En dis hoekom die ouens druk vir die derde tempel. Omdat hulle vir 2000 jaar in ballingskap was, die langste tyd nog ooit, wanneer Israel in ballingskap was, waar hulle in Jode verander het, is die laaste 2000 jaar onder die Europeërs. Voor Jahwe in 1948, of Jahwe Vader in 1948 bewerk het dat hulle teruggekom het na hulle grondgebied toe. So daar is baie min regte Israeliete in Israel. Baie min, klein persentasie. Ek het nogal lekker gelag, so jaar of 2 terug, toe ek 'n artikel lees op internet waar hierdie Table Mount raad gesê het, hulle wil die derde tempel bou, hulle is op soek na die oorspronklike
hoëpriesters. En as jy iewers in die wêreld is en jy dink net, jy vermoed net, jy hoef nie te bewys nie, jy vermoed net, jy is uit die geslag van Aaron en Levi en Moses, dan kan jy aansoek doen om 'n hoëpriester te word. Maak nie saak uit watter kultuur jy kom nie. Jy kan maar 'n satanist wees en 'n ancestor spirit worshipper ook. Jy kan dalk die hoëpriester word. Verstaan jy? Jy moet net 'n bosbaard hê en jy moet 'n kippa dra. Jy moet net soos 'n Jood lyk, is al wat moet gebeur. Nou die leen van die derde tempel, as u dit nog nie gaan kyk het nie, my reeks, gaan kyk na my reeks, die leen oor die derde tempel, dis 'n moed. Want Dani Botha en hierdie ander ouens, die NHR predikers, hy met al sy pelle, hulle almal preek die derde tempel. Iemand het nou die dag vir my gesê, prof, hoe is dit dat jy teenoor enige iets is wat enige een van die ander ouens spreek? Jy is die enigste ou wat anders te preek in Suid-Afrika. Ek sê, dis nie omdat ek wil anders te wees nie. Ek behoort nie aan 'n kerk of 'n organisasie of 'n denominasie nie. Ek sê vir jou wat die Bybel sê, en as dit verkeerd is, bewys my verkeerd. En dis hoekom ek al nou tot vervelings toe al hierdie NHR ouens gedaag het, om my te kom sit. Hulle teologie met my te kom deel. My verkeerd te kom bewys met die Bybel. En nie een het die guts om dit te doen nie. Nie een nie. Hoekom nie? Want hulle weet die goed wat ek met hulle deel is woord. Daar is die skrifte. Ek gee vir jou die skrifte. Ek gee vir jou verduideliking. Ek het niks om daar uit te wen nie. Dis nie vir my finansiëel voordelig nie. Inteendeel wil ek net so, terwyl ek het nie eens gedink nie, ek wil net sê, Jaffa se moet ingryp op 'n manier om in ander mense se harte te werk, om ook finansiëel in hierdie bediening by te dra. Ons sukkel op die oomblik. Maar die aarde behoort aan Jaffa en die volheid daarvan. Ek wil net iets sê, jy kan nie by Spurs gaan eet, en dan betaal jy die rekening by Something Fishy nie, omdat dit helfte goedkoper is nie. As jy by Spurs geëet het, dan moet jy jou rekening by Spurs betaal. So as jy in hierdie bediening eet, dan is jou verantwoordelikheid om te help bydra in die verdiening. Ons spreek nie tiendes nie, ons spreek nie geld nie. Jy het 'n verantwoordelikheid as jy in die bediening eet, om hier te help dra aan die las wat daar is. En daar is sekere goed wat ons reg bid. Die woord sê so, maar daar is sekere goed wat reg gemaak moet word. So daar is sekere goed wat ons moet regmaak in die bediening. Ons elkeen het 'n verantwoordelikheid. Ons sit al die tyd in alles. Ek dink kom ek los dit net daar. Ons kan nie hierdie bediening dra al die tyd nie, dis onmoontlik. Daar's paar mense wat help, baie bly vir dit, Jaffa kry al die eer daarvoor, maar ek sê net weer, en ek los dit hierso, laat die roeg werk. Jy kan nie by Spurs eet en by Something Fishy gaan betaal nie. Is dit nie aardig dat in hierdie nuwe Jerusalem 'n aanbiddingsplek naamlik die tempel is nie? Die volk van Israel het nog nooit bestaan sonder een of ander soort tempel nie, of 'n plek waar die hoëpriester vir hulle kon offerhandes bring nie, behalwe in die laaste 2000 jaar. As hierdie nuwe Jerusalem 'n fisiese tempel is, waarin gewone mense gaan aanbid, hoe is dit moontlik dat Jaffa as magtig self verklaar dat hy self die tempel in die nuwe Jerusalem gaan wees? Wat sê u? As dit dan 'n fisiese tempel is wat daar is, as dit nie 'n vergeestelike tempel is nie, hoe sê Jaffa self dat hy self die tempel in Jerusalem gaan wees? Die lig van Jaffa, en in die stad, hierdie nuwe Jerusalem, het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn nie. Want die heerlikheid van Jaffa het hom verlig. En die lam, Jaffa is sy lamp. Nou wil ek net weet, as Vader Jaffa dan die lig is wat skyn. Hy het nie die son of die maan nodig nie. As Jaffa almagtig dan die lig is wat skyn, waarom is Jaffa nodig? Die seun, as 'n lamp. Hoekom moet hy 'n lamp wees as die groot lig daar is? Ek meen, as jy die groot lig het, Vader daar,
dan sê die lamp ons onnodig. Wat sê jy daarvan? Kom ons kom by die beeldspraak. Nadat jy nou vers 22 en 23 gelees het, sou jy opgemerk het dat hierdie gelyktydige verwysing na Jahwe Almagtig en die lam as die sy heerlikheid wat in hierdie Jerusalem verlig het, deur hulle heerlikheid. So wat is dit? Dit het niks te doen met sonskyn nie, dit het niks te doen met die maan nie, dit het met wat te doen? Dit het te doen met die krag en die heerlikheid van die Vader en die Seun. Wanneer ons die volgende versverwysing lees, is belangrik dat u steeds net lees wat in die woord geskryf staan. Omdat hierdie volgende versgedeelte een van die skrifte is, wat meeste verwarring in die boek Openbaring skep. Omdat meeste gewone kerksmense geleer was, om net blindelings agter die dogmatiek en die sienswyse van meeste van die kerke in die wêreld aan te loop, sonder om self eers die woord van Jahwe te ondersoek of te bestudeer. Hoe jammerlik, hoe jammerlik, hoe jammerlik. Vir eeue het mense net agter die pastore en die predikante aangestap. Weet jy hoekom? Want die katholieke kerk tot vandag toe glo en hulle promoveer dit, dat niemand mag die Bybel interpreteer nie, behalwe die priester nie. Die priester is die gewone ou wat die kerk hou, wat hulle gemeentetjies hou, hulle gemeentes het. Met ander woorde, die priester is die enigste een wat die woord kan interpreteer. En daarom vroeër jare toe ek 'n kind was en voor dit ook, was dit geglo dat net die predikant kan die woord interpreteer. Hoekom? Want hulle was nie katholieke gewees. Die eerste predikante wat in die land aangekom het, 400 jaar, 350 jaar terug, 400, hoe lang terug? Was katholieke gewees. En dus hoekom die drie susterskerke hulle self soveel goed toegeëien het, toe ek self so jong kind was. Net hulle kon besluit. Die drie susterskerke was in die stad gebou, in die middel van die pleine en alles. En die Pinksterkerke daar agter teen die spoorwegstasie en daar teen die spoorweglyn en daar teen die fabrieke bestaan. Hierdie spesifieke skrifgedeelte word al vir eeue toegelaat en al uit verband uitgehaal. Eerstens was meeste kersmense geleer dat hierdie bestaande aarde van ons nooit weer sal vergaan nie. Die aarde sal nooit vergaan nie. Dit is nie wat Jahwe gesê het nadat hy die aarde in Noag se tyd deur water vergaan het nie. Jahwe het gesê dat hierdie aarde sal nooit weer deur water vergaan nie. Daarom die reënboog as teken van Jahwe om aan die mens te bevestig, terwyl die slag van Armagedon sal die aarde eers deur vuur en swaal, naamlik die atoombomme en die missiele, verbrand word, totdat alles versmelt het. 2 Petrus 3 vers 10. 2 Petrus 3 vers 10. Soos jy dan reeds weet, en dan sal hierdie verbrande en versmelde aarde deur water oorstroom word, soos wat ek reeds verduidelik het. Nou wat ons gaan doen, ons gaan net hierso moet stop. Want hier kom ons nou by verskriklike, interessante inligting in die tyd ons ongeval. Tot volgende week as Vader wil, gaan lees verder die skrif. Gaan lees Openbaring 21 verder. Kyk of jy die beeldspraak kan raak lees daar. Maranatha. Jahwe kom weer. Halleluja.